Oornag tot donderdagoggend het ons 'n koue front wat oor die Suidwes-Kaap sal beweeg en broodnodige reën sal bring vir die Suid-Kaap, maar hier oor die ooste sal die swaar reën voortduur rondom die plateaurand en laagveld van Limpopo en Mpumalanga met nog 100 mm reën wat kan val op grond wat reeds versadig is in die wit kolle wat deurkom en rondom 300 mm reën die volgende 2 dae in die swart kolletjie. Dit is rondom Graskop en Hoedspruit. Nou ons het steeds ernstige waarskuwings in plek met 'n oranje vlak 9 waarskuwing steeds in plek oor die plateaurand en laagveld van Limpopo en Mpumalanga, 'n oranje vlak 6 en geel vlak 2 waarskuwing vir die omliggende gedeeltes, 'n geel vlak 4 waarskuwing vir ontwrigtende reën, nou ook oor die noordooste van KwaZulu-Natal met hewige donderbuie moontlik in die weste. So hier is jou voorspelling. Ons begin met ons reënvalkaart en ons kan die goeie nuus sien. Verspreide reënbuie is moontlik rondom die Suid-Kaap, die Tuinroete, die Klein Karoo en in Nelson Mandela Bay. Reën en donderbuie sal ook verspreid raak oor dele van die Oos-Kaap, die Vrystaat en KwaZulu-Natal. En dan sal hy swaar reën voortduur, soos ons gesien het op ons reënval akkumulasikaart, hier oor dele van die Laagveld en die plateaurand van Limpopo en Mpumalanga. Ons weet sekere gebiede het reeds meer as 300 mm reën ontvang die afgelope paar dae, met nog reën wat verwag word oor die volgende paar dae, so wees asseblief versigtig en waaksaam. Slegs enkele reën en donderbuie moontlik in en om Gauteng met 'n misreentjie wat ook kan voorkom rondom die Weskus en Namakwaland. Suidewinde sal fris waai agter 'n koue front rondom die suidkus, suidooste winde waai sterk rondom Kaapstad en versprei langs die Weskus en die kus van ons buurland Namibië, winderig agter 'n koue front oor die weste van die land teen donderdagmiddag en dan later suidweste winde wat sal sterk waai rondom die ooskus. Dit is heel wat koeler hierdie donderdag in die Wes-Kaap met temperature net so rondom die lae 20s vir Kaapstad, suidooste winde wat sterk waai, ligte reën moontlik rondom die Oeverberg, maar swaarder reënbuie rondom Robertson, Swellendam, die Klein Karoo en die Tuinroete, waar temperature net so rondom die lae 20s sal wees, bewolk en winderig oor dele van die Karoo met temperature in die middel 20s. Dan verwag ons ook verspreide reënbuie oor Nelson Mandela Bay en die omliggende gedeeltes, verspreide reën en donderbuie moontlik in die noordooste, waar dit koeler sal wees rondom die plateaurand met suidweste winde wat later fris tot sterk waai rondom die ooskus en die kus van KwaZulu-Natal. Nog 'n warm en bedompige dag wat voorlê in KwaZulu-Natal met verspreide reën en donderbuie. Die weerdiens waarsku teen ontwrigtende reën in die noordooste en hewige donderbuie in die weste. Dan in Mpumalanga verwag ons steeds swaar en aanhoudende reën oor die plateaurand en in die laagveld, waar ons steeds oranje vlak 9 en 6 waarskuwings in plek het. Oor hierdie pink kol verwag ons veral die swaarste reënbuie. Dit is nou tussen Graskop en Hoedspruit, soos ek genoem het. So wees asseblief versigtig en waaksaam. Slegs enkele buie moontlik in die Bosveld waar temperature bo 30 sal wees. In Noordwes sal dit warm en bedompig wees, gedeeltelik bewolk en enkele donderbuie wat moontlik is met temperature in die middel 30s oor die weste. In die Noord-Kaap winderig en gedeeltelik bewolk met tye, met temperature steeds rondom die middel 30s oor die noorde en ooste, 36 in Prieska en Kimberley. Ook 'n warm dag wat voorlê vir die Vrystaat met 34 in Bloemfontein, enkele tot verspreide reën en donderbuie moontlik. Dan in Gauteng verwag ons slegs enkele donderbuie teen die middag, temperature is rondom die hoë 20s en 30 die middag in Pretoria. In ons buurland Namibië sal 'n suidewind sterk waai rondom Lüderitz, waar dit ook warm is, 'n sonskyndag rondom Keetmanshoop en Mariental en dan enkele tot verspreide donderbuie rondom Windhoek, noord van Windhoek en rondom Grootfontein en Oshakati. Dan Vrydag en Saterdag sien ons 'n soortgelyke patroon met die swaar reën wat voortduur oor dele van Limpopo en Mpumalanga. Dit is nou winderig teen Vrydag oor die kus van KwaZulu-Natal. Enkele reën en donderbuie nou steeds moontlik in die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal, sowel as Gauteng en Noordwes. Teen Saterdag is dit gedeeltelik bewolk in Kaapstad met die winde wat bietjie bedaar, 22 uur, en ligte reënbuie wat nou weer eens moontlik is rondom die tuinroete. Alles al van my af, bly asseblief veilig.